Vandaag gaan ons wiskunde doen en dan gaan ons ook sommer ons fynspierkies oefen. Ons kan het nooit genoeg doen nie. Hoe meer ons oefen, hoe sterker word ons vingerkies en hoe mooier skryf ons eendag. Goed, so ek het eerste kaartjies gemaakt, so van 1 tot 8. Jy kan het self doen van 1 tot 10. As jou kind meer gevorderd is, kan jy meer as 10 gaan. Eerst was wacht ons net tot met 5 en dat met 10 en dan kan ons verder gaan. So ons gaan dan nou hierdie net so sit, dat ek het net kan sien. En dan gaan ons nou vir die kinders, jy laaste die lekkerkies, en as hulle baie slim was, dan kan hulle maar die lekkerkies eet. Jy gaan sien in my eerste macaroni uitgooi. Julle kan in julle kaste kyk wat het julle wat lekker makkelijk, nie te makkelijk nie, maar kan optel met die pasgoedpennetjie. Ons gaan nou hierdie optel. Eerste wil ek wys om die pennetjie oop en toe, oop en toe, oop en toe, oop en toe, oop en toe te maak. En dan kan mys met al twee handjies. Jy kan met jou dominante hand, of jou nie dominante hand, kan jy dit oop maak. En ek kan dadelijk voel, ek is nie links nie. Hy druk moeiliker na 3 vingerkies, later kan ons 2 vingerkies druk. 2 vingerkies druk, nie dit. Goed, so dit is dan omtrent, so, dit is dan ook om te gym met jou vingers. Nou, kan, en ons kan later daai 2, dan kan ons daai 2 vat. Oei, en hierdie 2 moet baie hard werk en die pinkie gaan omtrent nie werk nie. So dit is dan ook wat een mens gereeld vir een kind kan gee, om dan te sit en met te speel. Iets wat ook baie lekker is, is die bubble wrap. Die kinders, maar nou nie op het spring nie, tot al die horreltjies gebaars het nie, maar met jou handjie sit in het stik en druk, alles mal daar oor. So nou gaan ons ook sommer oor van dit, na wiskunde toe. Sê nou maar, ek sê nou, hulle moet nou vir my, ek sê nie hoeveel dit is nie, ek sê om nie, ek sit om daar, hy herken dit is 1, en dan kan hy eniekie optel. En by die 1 neersit. En dan gee ek sê nou maar vir hom hierdie ene, en dit is 'n 6, en dan moet hy vir my 6 op neersit. Moedig julle kinders aan na om in rye te werk en nie rond en bond nie. So daar is nou 1 rykie, 1, 2, 3, en dan kan ons 4, 5, 6 neersit. En so kan ons dan met al die getalle doen. En dan kan jy ook vir hulle een bakkie gee, as hulle klaar met die getalletjies is, en dan kan hulle ook met die bakkie, sê nou maar kyk, hierdie klomp, en dan hulle kan amper een reesies hou, so boeties en sissies is, en dan kyk ons wie gooi die vinnigste dit terug in die bakkie. En daarmee kan hulle ook oor en oor speel. So ons het nou die getalletjies gedoen. Ons kan dit ook met lekkertjies doen. Maar daar is my 3. En nou moet ek 3 optel. 1. 2. En 3. En dan kan hulle met almal speel, van 1 tot 8, maak het lekker deur mekaar, en dan moedig jy hom aan om weer reg te pak, van 1 tot 8, en dan kan hulle nou die lekkertjies ook speel, soos met die macaroni. En as hulle nou regtig baie, baie slim was, dan mag, ek dink, mag hulle, as hulle lekkertjies het, mag hulle die lekkertjies eet, en ek gaan gaan een eet. So hierdie is dan ook die wiskunde naam. Nou kan mys vir nog steeds daai gebruik, vir sommetjies. Ons kan sê, 1 plus 2, en dan moet hulle dit opsit. Eers ek eniekie opsit, en dan gaan ons 2 opsit. En dan weet ons, 1, 2, 3, is gelijk aan 3. So daar is jou sommetjie staan. So kan jy ook groter gaan, jy kan een groter getalle, sê nou maar 4 plus 5 vat, dan sit jy eers die 4 en dan die 5, dan moet dan net 'n 9 wees, en so kan hulle dan nou sommetjies maak, en elke keer kan mys het weer dat hulle dit net in die regte rangorde dan pak.
So dan is het ons sommetjies, en dan is dit ook ons fijn metodies. Mens kan ook, sien maar, een wiskunde sommetjie maak, een aftrek sommetjie, en dit, ons noem het altijd een wegvat sommetjie. Sien maar, ek het 4, en ek sê, ek moet 3 wegvat, hou net die grote eerste en dan die kleinkie, 4, nou moet ek 3 wegvat, dan sit 1, 2, 3, antwoord is 1. So daarmee kan ons kan lekker optel sommetjies doen, dan sê ons maak het meer, en dan aftrek sommetjies, ons maak dit minder. Hulle verstaan dit baie goed met lekker. Ons het 4 in een rij, en ek moet 3 wegvat. 1, 2, 3, en daar bly my 1 oor, en dan weet ons dit is die antwoord. En ons om gaan haal, en ons kan om hier sit.